Ek soure 7. Maar Jare het vir Moses gesê: "Let op. Ek sal jou soos 'n god laat wees teenoor die farao. Jou broer Aaron sal jou boodskapper wees. Hy sal jou woorde aan die farao oordra. Jy moet vir jou broer Aaron alles herhaal wat ek vir jou sê. Hy moet dit dan weer vir die farao gaan sê. Hy sal eis Daar die Israeliete uit Egipte trek, ek sal egter die farao hardkoppig maak sodat ek nog meer tekens en wonders in Egipte kan doen. Hy sal nog steeds bly weier om na hulle te luister. Ek sal Egipte dan met 'n reeks rampe tref. Ek sal die stemme van Israel dan deur groot vergeldingdade uit Egipte uitlei. Banneer ek by die Egipte nars gewys het hoe magtig ek is en hulle gedwing het om die Israeliete tussen hulle te laat uitgaan, sal hulle weet dat ek die Here is. Moses en Aaron het presies net so gemaak soos die Here vir hulle gesê het. Toe hulle met die farao gaan praat het, was Moses 80 jaar oud en Aaron 83. Die Here het toe vir Moses en Aaron gesê: Die farao sal van julle perweg dat julle vir hom 'n wonderteken moet doen. Jy moet dan vir Aaron sê: "Hou jou herderstok voor die farao op die grond. Dit sal dan in 'n slang verander." Moses en Aaron het met die farao gaan praat. Hulle het net so gemaak soos die Here vir hulle gesê het. Aaron het sy erderstok voor Farao en sy hoofamptenare neergegooi en dit het in 'n slang verander. Die farao het dus sy wyse manne en towenaars nader geroep. Hulle het meedalakkins presies dieselfde ding gedoen. Toe die manne hulle stokke neergegooi het, het dit ook in slange verander. Maar Aaron se slang het hulle slange ingesluk. Die farao het eer haar kopte geblei. Hy wou nog steeds nie na hulle luister nie. Dit was presies net soos die Here gesê het dit sou gebeur. Die Here sê te vir Moses: "Die Farao bly nog steeds eiensinnig en hy weier steeds dat die volk kan gaan. Môre oggend, wanneer die Farao afgaan na die roepuur toe, moet jy met hom gaan praat. Gaan staan langs die roepuur en wag vir hom daar. Wat die herder stok wat in 'n slang verander het saam met jou. Sê dan vir hom: Die Here, die God van die Hebreërs, het my na jou toe gestuur om vir jou te sê: Laat my Paul gaan om my in die boetuin te aanbid. Tot nou toe het jy gebei om na my te luister. Daarom stuur die Here nou vir jou 'n boodskap: Baran Yah, kan wie dit be, ek die Here is. Ek gaan met hierdie stok in my hand op die Niluswater slaan en dit gaan alles in bloed verander. Die فاسenere rivier gaan vrek en dit sal begin sleg ruik. Die Egipteners sal nie die water van die Nylrivier kan drink nie. Die Here het ook nog vir Moses gesê: Sê vir Aaron, hy moet sy stok uitsteek in die rigting van al die plekke waar daar in Egipte water is. Altsyter Fira, sy kanale, sy moerasse en sy opgehard plekke. Oral in Egipte sal die water in bloed verander. Sien as die water in houers en kruike, in mense se huise. Moses en Aaron het dit presies net so gemaak soos die Here vir hulle gesê het. Terwyl die farao en al sy amptenare staan en kyk, het Moses sy stok gevat en op die water van die ravier geslaan. Al die water in die ravier het toe in bloed verander. Die persender van die ravier het gevret. Die water het so sleg begin ruik dat die Egipteners dit nie kon drink nie. Deur die hele Egipte was daar net bloed. Maar die towenaars van Egipte het hulle kunssies gebruik en kon ook water in bloed verander. Daar het gemaak dat die farao steeds nie na hulle geluister het nie. Was dit was soos die Here gesê het, dit sou gebeur. Die farao het omgedraai en na sy paleis toe terug gegaan. Hy het hom nie verder aan die saak gesteer nie. Die Egiptenaars het oputte al langs die, die rivier begin grawe vir drinkwater. Hulle kon nie die water van die rivier drink nie. Al julle week het verbygegaan wandat die Here die water in bloed verander het. Eksodus 8. Die Here het toe vir Moses gesê: Gaan weer terug na die farao toe en sê vir hom: Word wat die Here sê. Laat my volk trek sodat hulle my kan gaan aanbid. As jy weier om dit te doen, moet jy na nou mooi hoor. Ek sal hordes paddas oor jou hele land laat kom. Die hele Nylrivier sal vol van hulle wees. Hulle sal uit die rivier klim en in julle huise, siens in julle slaapkamers en in julle beddens kom. Elke huis in Egipte sal vol paras wees. Ook in die huise van die mense wat vir jou werk. Hulle sal selfs in jou oënde en jou knieskottels klim. Die paras sal opspring teen jou. En jou volk en almal wat vir jou berg. Toe sê die Here vir Moses: Sê vir Aaron, hy moet sy hand bær en hy die herderstop pas hou na al die riviere, die kanale en die moeras en hy hapt uitsteek sodat daar parras tot in elke uitdoek van die land kan kom. Aaron het sy hand na al die plekke waar wat water was uitgesteek Direk paras oor die hele Egipte gekom. Die towenaars kon egter met hulle kunssies presies dieselfde ding doen. Hulle kon ook paras oor die hele land laat kom. Die farao het tuis van Moses en Aaron laat roep en by heilige sobad. Praat tot vir die Here om die paras van my en my volk weg te vat. Ek sal die volk laat gaan om vir die Here offers te bring. Zaint Banier het Moses die faraohe geantwoord. Wanneer u sê, sal ek vir u en die amptenare en u volk bid. Ek sal die Here vra om die paddas van u en uit u huise weg te vat. Net die paddas wat in die noue rivier is, sal bly lewe. Dunnet more het die faraohe sê, "Goed," het Moses geantwoord. Ek sal sou maak. U sal dan weet dat niemand met die Here, ons God, gelyk kan word nie. Al die Parys wat by u en in u huise en u werkmense en die volk is, sal verdooi. Net die wat in die roeu vir is, sal oorbly. Moses en Aaron is weg van die Farao af. Moses het tot die Here gebid oor die ramp van die paddas, want die Here oor die Farao gebring het. Die Jare het gemaak soos Moses gepraai het. Die paddas in die huise en op die strate en in die veld het almal gevret. Hulle as op hope bymekaar gemaak en in 'n doodsreek het oor die land gehang. Toe die Farao sien dat die krisis verby is, het hy weer eie sinnig geraak. Hulle het geweier om na Moses en Aaron te luister. Dit was presies soos die Here gesê het. Die Here het op Moses gesê: "Sê vir Aaron, pak jou stok en slaan op die grond. Dit sal magies oor die hele Egipte bring." Hulle het net so gemaak soos die Here gesê het. Aaron het sy stok gepak en op die grond geslaan. Daar het te muggies gekom wat op mens en dier toe gesak het. Oor die hele land het die stof in muggies verander. Die fariseëse towenaars het dieselfde met hulle die kunssies probeer regkry. Hierdie keer was hulle nie suksesvol nie. Die muggies het al wat mens en dier is, toegetakel. Hierdie is 'n fingerwysing van God. Het die towenaar vir die farao gesien? Maar die farao het onversetelklik gebly. Net soos die Here gesê het, het hy bly byer om te luister. Die Here het nog verder vermoost gesê: "Staan môre vroeg op en gaan ontmoet die farao wanneer hy op pad is na die raffie toe. Sê vir hom: Die Here sê, jy moet my volk laat gaan sodat hulle my kan gaan aanbid." As jy my volk net toelaat om te gaan nie, gaan ek swerums vlee op jou, jou berge, jou poort en jou huise laat tosak. Die huise in Egipte sal vol vlee wees. Dit sal oral op die grond wees, maar van die vlee. Ek sal op daardie dag 'n uitsondering maak van Godsin, waar my vol bly. Daar sal nie vlee wees nie. Daaraan sal jy weet dat ek die Here is in dat ek mag het oor jou land. Ek sa baie duidelik onderskei tussen my mense en jou mense. Hierdie teken gaan môre gebeur. Die Here het net so gemaak soos hy gesê het. Daar het groot swerms vlieë in die Farao se paleis, se werke se huise en oor die hele Egipte gekom die hele land was in chaos as gevolg van die vleie. Die farao en Moses en Aaron het hastig laat roep. "Goed," het hy gesê. "Julle kan hier in die land vir julle god offer." Moses het hom egter geantwoord, "Ons kan dit nie so doen nie. Die Egiptenaar sal graal by offers wat ons vir die Here bring. As ons hier offer, dan hulle dit kan sien." kan hulle ons met klippe doodgooi ons moet 3 dae per die woestyn intrek om daar vir die Here te offer dat is wat hy gesê het ons moet doen maak dan so het die vader gesê ek sal julle toelaat om vir hele god in die woestyn te gaan offer moenie te ver weggaan nie wat sommer vir my ook sodra ek weg is het moes gesê Sou ek by die Here bad om die vloek van E en die meens op weg te vat. Moenie weer omvlieg en van plan verander dat die volk nie kan gaan offer nie. Moses is weg van die parool af. Hy het die Here gevra om die vloek weg te vat. Die Here het gemaaks as Moses gevra het. Hy het die vloek van die parool sê daar's en sy volk laat verdooi. Daar het nie op enkel op vlieg aan Egipte oorgebly nie. Die farao het egter vier voet pasgesteek en gebeyer om die volk te laat gaan. Eksoodus 9. Gaan weer terug na die pare toe, het die Here Moses beveel. Sê vir hom, dit is wat die Here, die God van die Hebreërs, sê. Jy moet my volk laat gaan sodat hulle my kan gaan aanbid. As jy buier om hulle te laat gaan en aanhou om hulle terug te hou, sal die Here 'n dodelike siekte laat uitbreek onder al die diere in die veld. 'n Epidemie sal uitbreek onder jou perde, jou donkies, jou kameela, jou beeste en jou skape. Die Here sal die hier onderskeid maak. Desinned die v weer van die Israeliete in die v weer van Egipte. Nie een van Israël se v weer sou vrek nie. Die Here het besluit dat hy die epidemie net die volgende dag sou laat uitbreek in die land. Van die v hoor nougen af, het die Here dit laat gebeur. Al die v weer van Egipte het begin doodgaan. By die Israeliete is daar egter nie een dood nie. Die farao het mense gestuur om te kom kyk of dit so is. Selfs nadat hy gehoor het dat dit wel so is, het hy haar koppige bly. Hy het poging gehad om te bye dat die volk kon gaan. Die Jare het vir Moses en Aaron gesê: "Vat 'n paar handvol roet uit 'n oond en laat Moses dit voor die farao in die lug uitstrooi." Dit sous fynstof oor die hele Egipte versprei en rouseere aan mens en dier laat kom. Hulle het toe Rood uit te oën gevat en na die farao toe gegaan. Terwyl die farao staan en kyk, het Moses dit in die lug gestrooi. Daar het rouseere op mense en dier begin uitbreek. Die twee konne met Moses krag te meet nie omdat hulle self ook vol seerobus Die Here het die farao egter nog koppiger gemaak. Hy het poging gehad om te buiger, om na hulle te luister. Dit was net soos die Here gesê het, dit sou wees. Toe sê die Here op Moses: "Staan môre oggend vroeg op en gaan sê vir die farao: Die Here, die God van die Hebreë, sê: Laat my volk gaan sodat hulle my kan aanbid." As jy jare net toelaat nie, gaan ek 'n ramp stuur wat jou en jou amptenare en jou volk werklik gaan ruk. Jy sal dan verseker weet dat daar nie nog iemand soos ek op die hele aarde is nie. Ek kon jou al lank al doodgemaak het. Ek kon jou en jou volk ook al lank al met ramps van die aarde af weggevee het. Ek het jou echter gespaar sodat jy kan sien O magter, ek is en dat my naam oor die hele aarde bekend sal word. Jy hou aan om Josia belangriker te ag as my volk en te weier om hulle te help gaan. Ek gaan môre hierdie tyd die grootste hailstorm wat daar nog ooit gesien is, oor Egipte stuur. Laat dadelik al jou vee en alles van jou wat buite in die veld is terrag kom enige mens op dier wat buite in die vel gevang word en nie onderdak as nie sal nie die storm oorleef nie die amptenare van die fari, wat hulle gesteer het aan wat die Here gesê het, het dadelik hulle vee in hulle kuns na veiligheid gebring die wat hulle skouers opgetrek het vir wat die Here gesê het, het hulle bergers En alofia net daar in die fiaal gelos. Die Here sê toe vir Moses: Steek jou hand op in die lag. Oor die hele Egipte sal daar halfval op mens en dier en oor al die plante oor die hele land. Moses het toe sy stok in die lag opgesteek. Die Here het 'n donder weer en haal laat kom en weer lig oor die hele aarde laat uitslaan. 'n regtig gewelddadige hailstorm oor die hele Egipte het losbars. Daar was nog nooit in Egipte so 'n skienenoos, so 'n groot hailstorm met soveel onophoudelike weerlig nie. Die hailstorm het deur die hele Egipte getrek. Dit het alles in die veld, mens, dier en plante plat geslaan. Daar het nie 'n boom bly staan nie. Die enigste plek waar daar op daardie dag nie hel geval het nie, was in Goshen waar die Israeliete gebly het. Die farao het dit dringend vir Moses en Aaron laat roep. Hy het vir hulle gesê: Ek het verkeer gemaak. Hierdie keer, as die Here reg, ek en my mense as verkeer. Ba toh to di yara, dan hy dit pas kraglik weerlag en haal laat ophou. Ek sal julle laat gaan. Julle hoef nie langer te bly nie. God so het Moses geantwoord. Sodra ek uit die stad is, sal ek te die Here bid om die hel en weerlig te laat opbou. Julle sal dan weet dat die aarde aan die Here behoort. Ek weet egter dat jy in jou amptenare nog glad nie in die Here glo nie. Die vlas en garsos was daarmee heen. Die harts was op daardie stadium vol in die arg en die vlas het begin knoppe maak. Die koring en die haver was daarum nog veilig. Want dit het nog nie opgekom nie. Moses het toe van die vel af weg en uit die stad uit. Toe hy sy hande opsteek en begin bid, het die weerloop opgehou slaan. Die haal en die reën het opgehou val. Toe die farao sien dat die weerloop opbou en die storm bedaar. Het hy en sy amptenare maar weer begin oortree en geweier om te doen wat hulle beloof het. Die farao het botweg geweier om die Israeliete te laat gaan. Dit was net soos die Here gesê het, dit sal gebeur. Eksodus 10. Die Here sê toe vir Moses: Gaan weer terug na die farao toe. Ek het Romeinse amptenare onwillig gemaak sodat ek hierdie rampe oral kan laat kom. Jy sal vir jou nageslag kan vertel wat ek alles met die Egiptenaars gedoen het en wat ek alles tussen hulle laat gebeur het. Ek doen dit sodat jy kan weet dat ek die Here is. Moses en Aaron as toe weer na die farao toe. Hulle het vir hom gesê Jy, o God van die Hebreërs, praat vir jou. Hoe lank gaan jy aanhou weier om na my te luister? Laat my volk gaan sodat hulle my kan gaan aanbid. As jy aanhou weier om my volk te laat gaan, gaan ek môre sprongkarne oor die hele land laat kom. Daar sal so baie van hulle wees dat jy nie eers die grond onder hulle sal kan sien nie. Hulle sal alles wat van die haalstorm oorgebly het, wegvreet. Hulle sal selfs die boema wat weer begin uitsloop het, kaal stroop. Hulle sal aankruip in jou paleis, en in jou en jou amptenare se huise, in en al die huise in Egipte. Vanat jy voorgeslag hierboon, het niemand in Egipte nog ooit so 'n groot ramp beleef nie. Narai het dit gesê. Het, En Moses sê hy dra op die farao gedraai en weg geloop. Die farao se antenare het toe by hom kom kla. "Hoe lank gaan u nog toelaat dat hierdie rampe aangaan? Laat tog die mans gaan dat hulle die Here, hulle God kan gaan aanbid. sien u nie dat Egipte in daai gestort nie?" Moses en Aaron is toe weer terug geroep na die farao toe. Goed, hierry gesê. Gaan dan tog en aanbid die Here, julle God. Sê net 'n bietjie vir my. Wie gaan almal saam? Ons gaan almal saam, van oud tot jonk, en Moses geantwoord. Ons vat ons seuns en ons dogters en al ons beeste en ons vee saam. Ons moet almal deelneem aan die fees vir die Here. Die farao het geantwoord. Die Here sal beslis eers vir julle moet help ja, voordat ek julle met al julle afhanklikes net so sal laat gaan. Julle voer een op ander skielin plan in die mou. Nier, nedie mans mag kan om tot die Here te bid. Dit is waarvoor jy ligverry het. Tweede Farao hulle weggejaag. Maar die Here sê vir Moses, steek jou hand uit oor Egipte. Swere so die sprankane oor die land aankom. Hulle sal alles wegvreet, want na die hailstorm oorgebly het. Moses het sy stok oor Egipte uitgesteek. Die Here het die hele dag en ook die hele nag 'n ooste wind laat waai. Toe dit oggend word, het die wind die sprankane begin aanbring. Die sprankane het op die hele Egipte toe gesak. Dier die ideale land was dat net springkane. Nog nooit in Egipte gesagskienus as so baie springkane gesien nie. Ook nooit weer daarna nie. Hulle was oor alles. Die grond was toe onder hulle. Hulle het al die plante en vrugte weggevreet wat na die haalstorm oorgebly het. Daar het nie 'n kriselkie groenigheid oorgebly nie. Dar was nie op buum op 'n plant oor in die hele Egipte nie. Die farao het Moses en Aaron toe dringend laat roep. Ek het verkeerd gemaak met die Here, julle God, en met julle. Hierdie ry het hulle gesê: "Vergeef my tog hierdie keer. Bly toe by die Here, julle God, om hierdie dodelike ramp te laat opbou." Moses as weg van die farao af en het tot die Here gebid. Die Here het die wind laat omswaai. Hy het 'n sterk wind uit die weste laat waai wat die springkane en die ritse ongewaai het. Daar het nie 'n enkele springkaan in die hele Egipte oorgebly nie. Die Here het Farao egter weer aan kopper laat bor en hy het gebeier om die Israeliete te laat gaan. Die Here het tot Moses gesê: "Stiek jou hand in die lug op." Dit sal stok donker word oor die hele Egipte. Al mense aan amper daarvan kan vat. Moses het sy hand in die lig opgesteek. Dit was 3 dae lank stok donker in die hele Egipte. Vir 3 dae lank kon die mense mekaar nie sien nie en nie op voet versit nie. Baie die Israeliete gebly het, was dit egter helder sonskyn. Die farao het Moses laat kom. Loop in gaan en bid die Here, het hy gesê. Net die hele beeste en skape moet hier bly. Julle vroue en kinders kan maar saam met julle gaan. Isou tog nie van u die eie diere geja om vir die Here ons God te offer nie, het Moses geantwoord. Al ons diere moet saam met ons gaan. Daar kan nie een agterbly nie ai daal moet ons vir die Here offers bring ons kan ook nie voor die tyd weet watter offers ons daar gaan nodig kry nie die Here het die farao maar weer uit koppa gemaak hy het steeds nie ingestem om hulle te laat gaan nie loop hier weg het die farao vir moses geskreeu sorg dat ek jou nooit weer sien nie as ek jou ooit weer sien maak ek jou dood Nou goed dan het Moses geantwoord Dit is net soos u sê ek sal u nooit weer sien nie